Want dit is die lewende woord van die lewende God. Wanneer jy jou Bybel oopmaak, begin daar die woorde leef en spreek die Here met jou. Kom ons begin strewe na heiligmaking. Kom ons begin strewe na dit wat God in sy woord vir ons sê om te doen. En dan kyk ons of ons nie dalk ook geseën sal wees nie. En dit bring my by 'n ander vers. In Maleagi 3 staan geskrywe: Julle besteel my. Here, hoe besteel ons U? Deur my tiende, sê God vir ons. As ons volle tiende na die huis van die Here bring, dan sal daar spys in die Here wees, in die huis van die Here wees. God sê, toets my hierin. Toets my. Kyk of ek nie die vensters van die hemel vir jou sal oopmaak en die seëninge op jou sal neerreën nie. My liewe mens, om pastoor Ben Loubser se woorde te gebruik. Kom ons, vertrou God en ons vertrou sy woord en ons vat hom op sy woord en ons toets hom. Hy sê ons moet hom toets, so kom ons toets hom. Of hy die sluise van die hemel sal oopmaak en die vensters van die hemel sal oopmaak en die seëninge op ons sal laat neerreën. God is net 'n gebed ver. Hy is langs jou. Jy kan nie teen die dak of die muur vasbid nie. Hy hoor elke woord wat jy sê. Hy weet van elke gedagte wat jy dink nog voordat jy dit dink. Hy weet van elke ding wat jy doen nog voordat jy dit doen. Want God is 'n werklikheid in beheer van jou lewe. En wanneer jy dinge doen wat Satan vir jou voorskryf om te doen, dan kry God seer. Ja, daar is 'n versie in die Bybel, ek dink dit is die kortste versie in die Bybel, waar staan, en Jesus het geween. Dit was toe Lazarus opgewek het uit die dood. Jesus het geween. Jy gaan nie ween as jy nie hartseer is nie. Kom ons hou op om Jesus elke dag aan die kruis vas te spyker. Kom ons hou op om hom te gesel. Een hou na die ander. Kom ons hou op om hom met 'n spies in sy sy te steek en 'n doringkroon op sy kop te sit. Kom ons begin hom loof en prys en hom bid en vir hom dankie sê vir alles wat hy vir ons gedoen het. God wil steeds hierdie dinge vir jou doen. Volgens Psalm 23 wil hy hê jy moet in Psalm 23 lewe hê. Hy wil hê jy moet lewe en glo en vertrou soos wat Dawid dit gedoen het. En nie net Dawid nie. Daar is baie ander voorbeelde. Daar's Moses, daar's Aaron, daar's Samson, daar's Daniel, daar's Petrus, daar is Paulus. Daar's so baie wat ons kan opnoem. Name in die woord. Ons kan sê stories of verhale, maar dis die waarheid wat daar gebeur het. Kan aan ons beskryf word hoe hierdie mense God vertrou het. Kom ons gaan lees 'n bietjie eendag die boek van Job. Waar God vir Satan sê, jy kan enigiets aan hom doen, moet hom net nie doodmaak nie. En Satan het vir Job gestraf, hy het alles weggevat van hom af. Sy kinders doodgemaak. Job het in sak en as gaan sit op 'n ashoop. Sy vriende het gekom en met hom gepraat. Maar Job het in God geglo. Job was 'n eerlike mens. Hy was 'n regverdige mens. En as ons die boek van Job gaan lees, en ek daag jou uit om dit te gaan lees, dan sal ons sien dat God die sluise en die vensters van die hemel oopgemaak het en op die einde van die dag vir Job meer as dubbel teruggegee het wat hy verloor het. Kom ons kyk na die verhaal van Noag. Vir 120 jaar het Noag gebou aan 'n ark. Mense het gedink hy is mal. Was hy mal? Daar het hy in 'n woestyn gebly, waar hy gebou het aan 'n ark, 'n groot skip, want daar gaan baie water kom, maar hy bly in 'n plek waar daar omtrent nooit 'n druppel reën val nie. Die mense het vir hom gelag. Maar Job was gehoorsaam aan God. Dawid was gehoorsaam aan God. Ek en jy moet gehoorsaam wees aan God. Nie omdat God so sê nie,
maar omdat ons lief is vir God, en hy dankbaarheid vir dit wat hy vir ons doen. In die laaste versie sê Dawid, ek wil in die huis van die Here woon, tot 'n lengte van dae. Wat 'n wonderlike ding om te sê. Dawid wil graag vir die res van sy lewe in die huis van die Here woon. Kom ek en jy, sê dit ook. Kom ons vra God om ons te help, dat ons dit kan doen. Dis nie selfsugtigheid nie. As ons elke dag die Here dien, en lewe, volgens dit wat hy vir ons gesê het, om hoe ons moet lewe, en ons strewe na heiligmaking, en ons kom elke dag voor God, en ons kom en ons sê vir hom, ons wil vir ewig in sy huis woon, en ons dien God elke dag, met liggaam, siel en gees, dan sal God vir ons voorsien. Hy sal kyk na ons. Hy sal ons genees, waar ons het ook al nodig het. In ons liggame, in ons gees, in ons siel, in ons finansies, in ons verhoudings, in ons huwelike, by ons werk. Maak nie saak waar nie. Wanneer God met jou is jy nooit alleen nie. En hier gee Dawid vir ons 'n baie mooi voorbeeld in Psalm 23 van wat ons graag van God sal wil hê. Maar hy sê ook vir ons wat God vir hom gee in Psalm 23. En nou vra ek jou weer, wie is in beheer van jou lewe? Wat 'n soort lewe lei jy? Ek wil graag in Psalm 23 lewe lei. En dit kan gedoen word. Dawid het dit vir ons gesê in Psalm 23. God wil dit vir ons gee. God wil al hierdie dinge tot ons lewens toevoeg. Maar dan moet ons gehoorsaam wees aan hom. Ons moet hom in beheer plaas van ons lewe. Ons moet sy wapenrusting aantrek, sodat wanneer Satan met sy bose magte nader aan ons kom, en ons kom versoek, en ons kom verlei, dat ons vir hom kan sê, Satan, wyk agter my, ek is 'n kind van die almagtige God. Is dit nie wonderlik om te weet dat jou lewe in die hande van God is nie? Is dit nie wonderlik om te weet dat God jou huwelik sal seën en sal gee dat dit sal 'n sukses wees nie? Is dit nie wonderlik dat God na jou kinders sal omsien nie? Is dit nie wonderlik dat hy jou finansiële posisie sal verbeter nie en dat jy sal deurkom met dit wat jy het? Is dit nie wonderlik om te weet dat as jy seer het, vat hy die seer weg nie? Is dit nie wonderlik om te weet dat jy genees sal word van allerlei siektes nie? Is dit nie wonderlik om te weet dat geen pes of geen swaard of geen hongersnood daar by jou sal kom nie? Dit lees ons in Psalm 91. Al val daar 1000 aan jou sy en 10.000 aan jou regterkant, na jou toe sal dit nie omkom nie. Wat 'n wonderlike God dien ons nie. Ek en jy moet meer werk maak daarvan om met God te kommunikeer. Om vir God te sê, ek is moeg. Ek is moeg vir hierdie wêreld met al sy boosheid. Ek is moeg vir Satan wat my elke dag aanval en my probeer verlei en my weglei van die Here af. Here, neem my lewe en laat dit U gewy wees meer en meer. Wat 'n pragtige lied.